Ek dink die Hemelvaart word in die Christelike kalender eintlik baie onderskat. Een van die bewyse is, dis nie meer 'n vakansiedag nie en soveel mense gaan net aan met hulle lewe op Hemelvaartdag en sê, "Mm, ons herdenk die feit dat Jesus vandag opgevaar het hemel toe." Tog dink ek in persoonlike my eie lewe dat dit 'n boodskap van Jesus wat ek self te min herhaal uh die feit dat hy opgevaar het en dat hy gaan terugkeer. So ons gaan bietjie daarna kyk en bietjie vandag daaroor praat oor die hemelvaart en die feit dat Jesus gaan terugkom. Maar kom ons gaan lees wat het gebeur daai dag. Handelinge 1 vers 8 sê: "Maar wanneer die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag ontvang en oral mense eerstaans van my vertel in Jerusalem, oor die hele Judea in Samaria en tot die uithoeke van die aarde." Hy het dit gesê in 'n tu in die hemelruim opgeneem terwyl hulle toe kyk hy het in 'n wolk verdwyn toe hy weg geraak uh, toe hy weg raak en hulle nog stip in die hemelruim kyk het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan die twee mans sê toe galaseer uh, ge, manne waarom staan julle na die hemel en kyk Jesus is van julle weggeneem die hemel in Hy sal egter net so terugkom soos jy hom die hemel sien ingaan ingaan het. Nou hierdie gedeelte, ek dink die hemelvaart het 'n het 'n paar boodskappe. Ons het al gepraat daaroor. Die hemelvaart het iets te doen met jy moet jou pyn weggee. Jou pyn moet hemelvaart. Jy moet dit opgee na God toe. Jou gebede moet hemelvaart. Jy moet dit opgee na God toe. Maar maar die hemelvaart het ook nie 'n dieper boodskap nie. Hy het net 'n 'n eenvoudige boodskap en 'n eenvoudige boodskap is soos Jesus opgevaar het, so gaan hy terugkeer. Toe ek begin die studie doen hier oor, was dit vir my net opvallend hoe baie dit in die Bybel staan en hoe min ons daaroor praat. Kom ek sê vir jou hoe baie dit in die Bybel staan. Jesus self het dit oor en oor gesê dat ek gaan terugkeer op die wolke. We, weet jy, hy het dit in sy sy veroordeling by Pontius Pilatus, het hy dit gesê. Hy het gesê ja, Pilates, ek gaan terugkeer op die wolke. Ek bedoel, geen wonder Pilates het gedink hierdie man is mal nie. Hy sê hy, ja, ja, ek gaan na my vader toe en ek gaan terugkeer op die wolke. Hy uit dit profeties vir sy disippels. Hy vier vyf keer gesê dat ek gaan terugkeer op die wolke saam met die engele gaan ek terugkom en ons gaan kom oordeel. Johannes 14, 'n baie bekende gedeelte waar hy sê in hierdie wêreld gaan julle moeilikheid hê en hierdie wêreld gaan dit swaar gaan met julle, maar hou goeie moed. Ek kom terug. Ek gaan nou na nou my Vader toe en dan gaan ek vir julle 'n woning, 'n huis bly plek gaan ek vir julle gereed kry en wanneer die bly plek klaar is en reg is gaan ek afkom en ek en die engele gaan julle kom haal. Ek sê hy het oor en oor dit Jesus self gesê. Ek kom terug op die wolke saam met die engele en ek gaan my kinders saamvat en ek gaan die res kom oordeel. En hier is my vraag. Leef ons nog soos mense wat die wederkoms van Jesus verwag? Leef ons nog soos mense wat verwag hy gaan eendag terugkom? en hy gaan ons kom haal. Um daai Johannes 14, ons ons gaan nou weer praat oor die wêreld kom, maar daai Johannes 14 is wat die slim ouens skryf is huwelik staal. Dis 'n dis 'n bruidegom wat by sy verloofde kom en va sê ek engage jou, ek verloof jou en ek commit aan jou en ek beloof aan jou jy's my vrou en dan gaan die seun terug na sy vader se huis toe en hy gaan bou 'n huis vir sy vrou aan. En wanneer hy klaar die huis aangebou het, dan kom hy terug en hy kom haal sy bruid. Dis presies die taal van die Bybel, né, vir jou en my. Dat Jesus is na sy Vader toe en hy kry ons woning reg en wanneer die woning reg is, dan kom hy terug en hy kom haal my en jou, sy bruid, die kerk, sy bruid. En hier's net my gedagte. Leef ons nog met daardie verwagting? dat Jesus kom ons haal en hy kom op die wolke en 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 dit gaan 'n wonderlike dag wees nie weet ek of net, net 'n storie het baie lewe het ek werk aan hierdie preke en um ons saam uh met familie as ons by 'n begrafnis en stories en en ek met 'n Vryburg uh oorslaap uh, my skoonpaa te plaas daar en ons sit in die bos en die veld en ons kyk hoe die son sak daai Kalahari son met kameeldoringbome en, en die volgende oomblik soos dat ons die son sien sak is daar 'n groot wolk maar ek praat van 'n massiewe wolk maar dis nie bewolk dat jy niks kan sien nie die wolk is net soos 'n groot lang kom ons sê spaceship aan die hemel en die son kom onder daai wolkheid en hy maak daai hele wolk goud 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 ek kyk na daai wolk en ek sê vir my vrou en mense saam daar dis hoe die wederkoms dink ek gaan lyk like die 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 wolk waar Jesus gaan kom gaan die hele hemelruim goud maak en en daai wolk het soveel skakeringskleure in en ek sê vir al daai wolk gaan vol engele wees en in die middel gaan 'n paleis of 'n tempel of 'n koninkryk van Jesus wees en hierdie goue wolk met die engele is iets van die wederkoms en elke oog gaan dit sien sê die Bybel hè Die Bybel sê hierdie gebeurgenetjene en ons kyk aan en ons almal, my kinders almal sê, "Wow, dis mooi." En gaan dit so lyk like, en gaan die weterkom sweet so weer in hierdie goud en die hele hemel val en en my vrou sê, "Ja, daar gaan klomp mense op hul knieën neervaal en sê, "O, Jene, ek moes meer gebid het." En dit sê dit sê, sê ek, maar dit is presies wat die Bybel sê. Die Bybel sê elke knie gaan daai dag buig. Kan jy dit indink? Kom ons imagine net gou daar waar jy sit of is. Imagine het die hemel ruim vol lig op. Regoor die wêreld, dag of nag, maak nie saak nie, duisende miljoene miljoene mense sien een oomblik die hele hemelruim verlig, duisende miljoene engele kom en Jesus in die middel van dit elke knie gaan buig. Elke mens gaan neerval en erken dat Jesus Christus is die Here. En die hele verhaal van die Bybel, die hele godsdiens Christendom, miljoene mense gaan dit erken, o oh, Jesus is die Here en dit is sy heerskappy en hy het gesterf en hy het opgestaan en hy het opgevaar en hy kom terug hare toe om sy mense, sy bruid te kom haal en hier is die woorde weer leef ek en jy nog met daardie verwagting gaan nou meer daaroor praat 'n een redenasie as hy ou begin praat oor die wederkoms en Jesus wat terugkeer en hy kom op die wolke saam met sy duisende engele en hy kom die mense om haal en sy volgelinge haal en al die goed is is die gesprek van Maar hoekom vat dit so lank? Um ek wil hoe ons trek nou in die in in, in in oor die 2000. Ons gaan nou na die 3000 jaar toe, né? Die eerste 2000 jaar is al verby wat ons al wag vir Jesus om terug te keer. Nou hier is die mensdom. Kan jy dink die eerste disippels, Jesus sê vir hulle, ek kom terug. So Petrus en Johannes hulle trek weg, leef met spoed en hulle raak almal aan en vertel vir almal van Jesus en hulle vertel vir almal wat hy kom terug om um, Paulus skryf Maranata. Jesus kom terug. Hy kom weer. En en die vroeë kerk leef met hierdie excitement want dit is maar 80 jaar terug, 90 jaar terug en toets dit 100 jaar terug en toets dit 300 jaar terug. Jesus sê hy kom weer en ons kan nog wag is vier geslagte terug. Oupa oupa grootjie het ons vertel Jesus kom weer. So is nou maar vier geslagte, vyf geslagte. En toe jy miskien word dit 1000 jaar. In die 1000 jaar na Christus was van die donkerste tyd in die geskiedenis van die mensdom. Hoekom? Uh, Spoot van verandering, die wêreld het stadig ontwikkel, tegnologie was daar nog nie. Uh die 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 armoede kwessie, die geweld, barbaarsheid van die mensdom, moorde, die kruisigers. 1000 jaar na Christus begin mense sê, hoor jy, e, daar e, staan al 1000 jaar terug wat jy gelees het Jesus kom weer. Dit e, raak nou 'n bietjie lank is dan nou nie meer vyf geslagte, ses geslagte, dit raak nou hier 12, 13, 14 geslagte terug wat mense gesê het Jesus kom weer. Nou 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 raak dit hier by 1500 na 1600 na Christus. Reformatie, protestante, die kerk keer uit mekaar uit want want mense is ongeduldig en beklei onder mekaar en en, en Jesus kom nie is kom. Nie. En toen kom jy om plof. Ons ken nie om plof nie. In die 1950, 60, 70s het die spoed begin toeneem. Televisie en tegnologie en internet en selfone en ek gou ons leef nou in 'n era die spoed van verandering. Nou jy verduidelik nie meer jy ry af en dan kry jy groot boom aan die regterkant en daai tweede paadjie, grondpaadjie daar daai links. Nee nee nee, as jy um, Sest maande terug in 'n dorp was lijk en nie meer dieselfde. Die paai het verander, borde het verander, alles het verander om jou. Ons leef in 'n tydperk waar die verandering so vinnig plaasvind en is nogal 2000 jaar, is nogal 2000 en plus jaar wanneer Jesus terugkom. En ons leef nie meer met die consciousness, met die bewustheid van die vroeë kerk van hoor jy hy kom terug. Kom ons leef reg. Kom ons leef heilig. Kom ons verkondig die evangelie aan almal. Sê nou hy kom terug en hierdie mense gaan hel toe. Hulle weet nie. Kom ons preek. Kom ons gaan die wêreld vol. Kom ons sê ons leef nie meer met daai urgency nie. Hoekom nie? Want dit vat nou maar so lank. Nou, nou die Bybel skryf aloor. Al in Petrus se tyd skryf hy aan die kerk en Petrus skryf vir die briewe 2 Petrus hy sê mense vra hoekom kom Christus nie terug nie dit vat nou al so lank hierdie dag kom nie nou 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 an antwoord Petrus en hy sê hy Petrus sê oor jy lê net besef vir God is een dag 1000 jaar en 'n 1000 jaar is soos 'n dag hy skryf uit psalmsheid en en hy sê vir God is tyd en ons tyd nie dieselfde nie so vir God kan jy maar sê is nou maar twee dae <laughs> is nou maar twee dae terug wat hy opgevaar het die raaisel kom terug. En dalk vat dit hom 3 dae, 4 dae, 5 dae voordat hy terugkom en dit is 'n paar duisend jaar vir my en jou, maar vir hom is dit soos 'n oogwink wat hy terugkom. So ek en jy sit met hierdie uitdaging. Omdat dit lank vat. Wat gebeur met ons? En Jesus het stories oor vertel. Onthou jy die vyf maagde, wyse maagde en vyf dwaase maagde en hulle olie het opgraak. Nou ons gaan hierdie hierdie volgende tyd begin ons praat oor Pinkster en die uitstorting van die Heilige Gees en die olie van die Heilige Gees wat jou lampie moet laat brand totdat hy terugkom. Jesus het stories vertel van die bruidegom wat terugkom en hy vat lank volgens Imans. En dan sê hy, en as Jerika volhard tot die einde toe nie, gaan jy nie gered word nie. En hier is ons uitdaging, die tyd waarin ons leef, ons ons is so gewoond aan vinnige verandering dat as iets lank vat, dan gee ons op. As 'n kind lank vat om te loop, om vat ons om dokter toe. As 'n kind lank vat om te praat, raak ons al geduldig, hy moet gouer praat. As as 'n kind lank vat om te presteer op skool, raak ons bekommerd as hy agter ander kinders as hy stadiger. En so kan ek aanhou. As enigiets lank vat, gee ons op. As 'n betaling lank vat, as 'n bewys van betaling, as 'n e-pos lank vat, dan bel jy jou internetverskaffer en sê wat's fout met hierdie spoed van hierdie ding? Hierdie goed moet vinniger gebeur. Maar ek druk die knoppie dan moet dit dadelik wees. En hier kom ons by Jesus. Nasis jy goed vat lank? Vir jou vat dit lank. En omdat dit lank vat, wat's die effek op jou en my? Kom ek gee vir jou die effek. Die kerk raak slap. My en jou verhouding met God raak slap. Ons ons gedetermineerdheid om die wêreld te vertel van Jesus raak slap want dit vat lank. En as dit lank vat, dan begin ons moedeloos raak. En ons weet nie of dit moeite werd is om voluit vir Jesus te leef en vir sy koninkryk en vir sy beloftes en alles wat hy gesê het hy gaan doen vir ons nie. En as ek jy begin gemoeg raak, dan gaan dit te wys. Dit begin te wys op ons kinders, dit begin te wys in die manier hoe ons leef, wat ons doen met geld, wat ons doen met ontspanning. Dit begin te wys hoe ons met mekaar werk, ons raak al geduldig met mekaar, ons raak liefdeloos met mekaar en ons alles wil nou selfsugtig, my wil geskied, want sê nou al hierdie goed word nie waar nie dan het ek my lewe gegee vir 'n God wat terugkom en hy kom nie terug nie. Maar na, natuurlik is daar um, ek het 'n dosent gehad wat gesê daar's altyd 'n curve ball. Daar's daar's altyd 'n an hanging angle op op die Bybel en die stories. Hy sê Jesus kom dalkie môre terug op die wolke nie. Maar jy kan môre jou asem uitblaas. Dan het hy teruggekom vir jou. Hy dalk nie op die wolke gekom en almal sien hom nie. Hy dalk net na jou toe gekom en aan jou deurtjie kom klop en gesê kom my kind ek en jy praat en jy blaas Joasemheid en jy staan voor hom en jy ontmoet hom dalk nog voor die hele wederkoms van die mensdom is dit jou wederkoms en hy kom na jou toe en hy kom haal jou en hy s'n vraag leef jy reg leef jy reg om Jesus te sien of op die wolke of op jou sterfbed maar leef jy reg om hom te sien leef jy met daai verwagting 'n slim ou het geskrywe gesê die visie waarmee jy leef. Van hoe jy jou einde sien of waar hoe jy die einde sien, bepaal hoe jy vandag leef. En dit maak baie sin hè. As jy weet Jesus kom terug en as jy weet jy gaan eendag voor hom staan in 'n groot troon oordeel, troon oordeel. En en jy weet hy gaan terugkom met heerlikheid en engele en alles gaan oor hom gaan. En en as jy nie in sy armie en sy weer mag en sy bruid is nie, het jy verkeerde span gekies en dan gaan jy verloor. Hy sê as jy die einde reg sien, dan leef jy nou anders. En dit is daai vraag, leef ek en jy nog met hierdie woorde van die engele? Hy kom terug op die wolke om sy kerk te kom haal. Openbaring van die nuwe hemel en die nuwe Jeruselem wat afkom en kom haal sy kinders. Uit al die uittoeke van die aarde af kom die engele bymekaar en kom haal al die engele. Leef ek en jy nog met daai beelde? Kan ek vir jou eerlik sê, voordat ek begin werk het aan hierdie preek, het ek seker laas jaar laas daaraan gedink. Laas jaar se hemelfvaart ek, o oh ja ja Jesus kom weer. Die hele jaar het verby gegaan wat ek geleef het met skool en kinders en rekeninge en geld en politiek in koerante en nuus en, en stres en ons land en wie se president en hoe ek kwarie oor soveel goed hier op aarde laat dit vat weer 'n volgende jaar se hemelfaar diens vir my om te dink o oh ja big picture dit gaan oor Jesus wat terugkom op die wolke en leef ek met daai hart en daai verwagting dat hy gaan kom en hy gaan my kom haal en ek moet reg wees en ek moet hom al vertel Maranata Jesus kom weer. So hierdie is net 'n persoonlike preek uit my eie hart uit. Leef ek en jy nog met daai wete. Hierdie lewe is duidelik en hierdie lewe is te gejaag na wind. En ek ek dink Paulus skryf aloor net voordat hy sê maranata sê hy um, as jy nie leef met die, die wete dat Jesus terugkom nie eet en drink jy en partytjie jy en leef jy in sonde en jy leef in dwaasheid van die ewige lewe. Nou sonder dat jy aan die wederkoms hoef te dink, jy net dink aan jou eie dood. En dit kan jou wel 'n wake-up call gee om te sê kom ek leef reg. Hy kom terug. Kom ek leef met verwagting kom ek leef met hopgewondenheid. Am um, laaste sinnetjie hoor waarna ek die laaste tyd dink is baie die tydelike, jou tydelike omstandigheid kan in 'n sekonde verander. Maar jou ewige omstandigheid bly ewig, né? Jou tydelike die siekte kan môre genees. Die bank kan môre jou bel en geld terugbetaal of. Prokureer kan jou bel en sê jy erf miljoene of wat ook al. Jou tydelike omstandigheid kan in 'n sekonde verander. Die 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 persoon wat jou lewe hel maak, kan môre doodgaan. En as dit jou vyand is weg en jy was behep met die vyand en behep met hierdie siekte en behep met hierdie armoede, jou tydelike omstandigheid verander in 'n sekonde. Jesus kan môre terugkom. Jesus kan kom op die wolke. Dan is ons tydelike omstandigheid vir altyd verby, maar jou ewige omstandigheid bly ewig. So leef ek en jy met hierdie hierdie verwagting. Jesus kom weer. Ek's gereed vir hom. Ek wag vir hom. Ek's opgewonde daaroor. Ek leef voluit vir hom. Ek kan nie wag vir sy wederkoms nie. Um voordat ons gaan saambid. Kom ons luister eers hier na hierdie volgende lied. wat ons saam met mense bid wat sê Anders ek wil gereed wees en en nie uit vreesheid nie uit liefdeheid ek wil gereed wees vir die bruidegom om sy bruid te kom haal ek wil 'n bruid wees en en dit praat van 'n liefdesverhouding net praat nie van hoe ek bang vir die hel ek wil net gered word nie nee ek is lief vir Jesus en ek wil gereed wees en ek wil met afwagting wag vir die bruidegom om my te kom haal kom ons bid dit saam Hemelse Vader hoe anders sal ons land en ons lewe lyk As ons meer mense kan leef met die verwagting Jesus kom terug. Maranatha. Here, hoe bid ek net vir hierdie bewustheid in my lewe. Hierdie kommunikasie uit my mond uit dat ek met my kinders en almal hoor als meer dienste net praat oor onthou Jesus kom terug op die wolke. Gaan hy ons kom haal. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U ons net weer bewus maak. Leef reg. Dankie Jesus dat U die bruidegom is wat my kom haal as bruid deur genade gerig sonde vergewe deur u die liefde dankie daarvoor Here in Jesus naam amen